Goeienaand, dis lekker om vanaand weer saam met julle te kuier hier op 'n donderdag aand. Nou moet jy Ja, en baie welkom, my kop is op 'n ander plek, maar baie welkom, dis lekker om weer saam met almal te kuier. Kyk, en sien ek daar's nog niks en niemand op nie, maar almal sal seker nou bykom, want ek besef altyd die internet is 'n bietjie stadig, al het ek gesê, nee. Ja, Dan, dit gebeur nou maar dis nou maar een van daai goed, nou. Ja. Maar dit is altyd 'n voorreg om saam te kuier en dankie vir almal wat vanaand gaan saam kuier en sien nou die eerste een is op en ook die wat na die tyd gaan saam kuier. Ja, Charlotte, hallo Charlotte en Sonja, baie welkom. En Fred. En Fred, Sonja, hulle kyk nou 'n bietjie kleinkinders pas hulle op. En ag, dis ook eintlik lekker om dit te doen. Harde werk, maar dis ook lekker om dit te doen. So Charlotte, hoe gaan dit ook daar met jou? Lekker om ook vir jou te sien en saam te kuier. En ek dink veral so na die konferensie kom 'n mens agter so 'n paar ouens is nog so op lekker haai hierso. So ek dink ons hoor nog soveel mooi getuienisse en dit hou net nie op die oomblik. So ons eer die Here ook vir dit. Hallo Alet Swanepoel, lekker om jou te sien ook. Hoe gaan dit daar met jou? Ja, ons sit in hierdie skoolvakansie en dit is so dat as jy nou afgetree het, dan baie ontvang kinders. Ja. Of kleinkinders. Maar dit is lekker as 'n mens dit nog kan doen en dit is 'n voorreg as 'n mens dit nog kan doen. Ja, ek dink dit is 'n groot voorreg as 'n mens dit kan doen. So 'n mens moet eintlik die tyd nog aangryp, want daar kom ook 'n tyd wat 'n ou wat almal se huisies kleiner word en die kindertjies word groter. So, maar lekker ja, tyd vir ons sit nou met daai ding dat ons nou moet ek het nou selfs 'n skiep gekry dat ons nou moet weggooi. Maar dit is waar begin 'n mens, waar eindig 'n mens? met weggooi, want verseker moet ons kleiner gaan, ons sal nie hierdie groot huis in elk geval kan voortgaan met dit nie. So, ons as jy 'n goeie raad het, stuur dit maar aan. En ons is nie, ons albei besef ons moet weggooi. Ons is nie daar waar ons ruk terug was, sy pak in en gooi weg en ek gaan alweer uit die bokse uit nie. Ja, ek is dankbaar ons is nie meer daar nie. Hallo George, lekker om jou te sien. Mariette, lekker om ook saam met jou te kuier vanaand. Charlotte sê, sy lief donderdag aande. Ag, dit is so, ek dink ons almal geniet dit eintlik. Ons is dit ook soort van 'n instelling. Ons is nou al gereed. Ons beplan ons goed rondom dit. Ja, ek kyk nou in die week ook weer na toe ons eintlik begin het hier in 2020, en hier is ons al 5 jaar later. So die Here is eintlik 'n bietjie langer as 5 jaar. Is dit langer? Die Here het alles so in stand gehou so deur die loop van jare. Hallo Jan Huiser, lekker om ook met jou te kuier weer vanaand. Dalien, julle het net goeie nuus en ek dink dit is so wonderlik. Ons eer die Here regtig vir Johan se genesing. God is groot. God is eintlik. Ja, en dat hy weer begin werk het. Dit is baie goeie nuus. Dit is baie goeie nuus. Ja, een van die goed wat ons as gereformeerdes dikwels mense voor die stok kry is om te sê, jy moenie so klem lê op goeie werke nie. Jy gaan nie hemel toe op grond van jou goeie werke nie. Jy gaan op grond van jou redding in Jesus Christus. En dit is waar. Ons niks wat jy kan doen gaan iets bydra dat jy gered word nie, behalwe jou geloof in Jesus Christus, maar dan gee hy ook nog vir jou geloof en hy het vir jou aan die kruis gehang, om so alles het hy gedoen sodat jy gered kan word. Op 'n stadium moet jy dit natuurlik net aanvaar. Maar wat ons dikwels vergeet is dat as jy gered is, die vrug van jou redding is, jy moet goeie werke doen. Jy moet goeie dade doen. Ja, dis nie die voorwaarde nie. Dis nie voorwaarde vir redding nie. Dis die vrug van die redding. Dis die vrug van die, en ons is gedien, ons is gemaak om God te dien. Ons is absoluut gemaak om God te dien en hy wil hê ons moet hom dien, né? Ons is nie deur 'n borsmasjien gesit en daar gaan jy en jy maak maar net so nie. Jy's gekies, jy's uniek en God het 'n spesifieke plan. Jy's 'n meesterstuk in God se plan. Absoluut. Efesiërs 2 vers 10 is 'n baie belangrike vers in die verband. God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy
aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons geskep het. So jy is geskape om 'n bydrae te lewe, nie net om 'n verbruiker te wees nie. God het jou ontwerp om 'n verskil te maak. Dit is so awesome, daai woord, nee, ontwerp. So uniek gemaak, het jy uit jou so gemaak, het jy juist die een is met jou eie unieke eienskappe om 'n verskil te kom maak. Ja, so wat saak maak is eintlik nie hoe lank jy leef of hoeveel geld jy verdien het nie, maar hoe jy leef en of jou lewe saak maak. Moenie fokus op die duur van jou lewe nie, maar op die verskil wat jou lewe maak. Jy is gered om te dien en jy is geseën om 'n seën vir ander te wees. Iemand het dit so geskryf, hy sê, jy is van jou sonde vergewe, maar jy is nie van diens verskoon nie. En ons lees baie in die Bybel van dat ons die Here moet dien. Veral in die Nuwe Testament. Paulus praat in 1 Tessalonisense 1:9 praat hy van nuwe bekeerlinge. Hulle het afstand gedoen van hulle afgode. Hulle dien nou God. En dan sê hy sê eintlik hulle dien die lewende en ware God. En hy skryf op baie plekke, skryf hy dat ons dienaars is. Hy gebruik eintlik die woord slawe van Christus en van God. Petrus skryf ook daaroor, hy sê, julle is vrygemaak, gebruik daardie vryheid, 1 Petrus 2:16, gebruik daardie vryheid om God te dien. Dis absoluut sy opdrag. Dis absoluut sy opdrag. Ja. So, jou uniekheid is nie net tot jou voordeel nie. Ja. Jy is geroep om te dien. Ja, want almal sal die Here dien. So ek en my huis, ons sal die Here dien. Almal wat in jou omgewing is, ons sal die Here dien. Ek dink, dis 'n keuse wat 'n mens moet maak om God te dien. Dis absoluut 'n keuse en die mooi van die ding is dat die Here ons dan ook bekwaam maak om te dien. Ja. 1 Petrus 4:10 sê hy gee vir ons gawes en elkeen wat 'n gawe gekry het, en ons almal het gawes gekry, moet ander daarmee dien. Ja. Ja. So jou doel op aarde is om te wees wie God wil hê jy moet wees. En 'n deel van daardie hoe hy wil hê jy moet wees, jy moet hom en ander dien. So elkeen van ons is geroep tot bediening. Ja, en ons diensbaarheid moet absoluut wees soos Jesus. Ja, ons het nou eintlik deur die jare die ding nou oorgeskuif na dominees toe en gesê hy staan in die bediening. Ja, ja. Of sy staan in die bediening. Nee, ons almal staan in die bediening. Ja. Ek dink ons moes 'n ander woord uitgedink het. Want ons is dienaars van die Here. Jesus self gee vir ons die voorbeeld van om dienaar te wees. In Matteus 20 sê hy het gekom nie om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as losprys vir baie mense. Ja, so hy het stil gestaan by mense in nood. Hy het omgegee. So daar was dikwels in sy lewe onderbrekings geweest en hy was die een wat gekom het en gesê ek is hier om te dien. En hy was beskikbaar eintlik. Hy was beskikbaar om te dien. Ja. Hy was beskikbaar om te dien en dis die eerste voorwaarde as ons soos Jesus wil dien, moet ons beskikbaar wees. Ja. En daar's baie onderbrekings in ons lewens. Daar kom baie mense op ons pad. As jy kyk na al die wonderwerke in Jesus se lewens, het hy eintlik gaan stil staan. Sy lewe is onderbreek. Wanneer daar onderbrekings in jou lewe kom, sien dit as 'n geleentheid om God te dien. Daai mooi gedeelte in Spreuke 3:28 sê, wanneer jy goed kan doen aan iemand, en jy kan dit nou doen, moenie vir hom sê, kom môre terug nie, as jy dit nou kan doen nie. Doen dit nou. So, as jy onderbreek word, as daar mense op jou pad kom, sien dit eintlik as 'n geleentheid, 'n afspraak van die Here. Dit is eintlik om nogal anders daarna te kyk, nee. Ja. Want ons is partykeer besig en 'n mens het jou eie agenda en dan kom hier iemand anders hierso van sy kant af en 'n mens voel so half geïrriteerd. En veral wanneer jy so besig is. Nou, Ja. jy is op jou besigste en dan is hier iemand wat, nou help my. Ja. So hierdie is regtig nou nogal 'n kopskuif wat 'n mens moet maak, nee. Is dat
God het daardie persoon gestuur juist dat hy gedien kan word op daardie oomblik. So dis iets anders. Ons moet regtig in ons denke daar, ons moet dink daaroor. Waarom het hierdie ou nou my lewe betree op hierdie oomblik? Ja. John Wesley skryf hierdie baie mooi woorde. Hy sê, doen die goeie wat jy kan, met al die middele wat jy kan, op al die maniere wat jy kan, op al die plekke wat jy kan, te alle tye wat jy kan, al die mense wat jy kan, solank jy kan. So ons moet beskikbaar wees. Ons moet bereid wees om uit te stap en te sê, okay, ek is buite my gemaksone. Here, wat wil U hê moet ek doen? En daar is mense wat hulp nodig het en ouens wat ly, hulle as hy gewond is, kan hy nie eintlik wag nie. Ons moet hulle help. As jy 'n groot vermoë het, is baie mooi, maar die Here stel eintlik belang in ons beskikbaarheid. So is jy beskikbaar. So dis diensbaar, dit is nie 'n opsie nie. Diensbaar is nie 'n opsie nie. Dit is 'n roeping. Is 'n roeping. Kyk, ons het baie verskonings daarvoor, né? Ons in besig wees is waarskynlik die een van die dinge. Ek preek hierdie preek en die onmiddellike reaksie is iemand bedank uit 'n pos uit en sê ek is te besig. Dit gebeur dat 'n mens jou werksomstandighede verander en jy dalk op ander plekke moet werk. So dit gebeur heeltemal. Maar Here, waar wil U hê moet ek vandag? Wie gaan U oor my lewe bring vandag? Sodat ek hulle kan dien. Ek dink 'n tweede hindernis is dat ons sê daar's iemand anderste wat dit beter kan doen. Daar's iemand anderste wat dit beter kan doen. Ons dink altyd so. Ons dink regtig altyd. Hoekom ek, want daar is iemand anderste. Daar is iemand anders wat dit doen en daar's iemand anders wat dit beter kan doen. So eintlik voel ons nooit ons is in elk geval goed genoeg om dit te doen. Dis so. En dis om dan uit daai comfortzone uit te stap en te sê maar ek kan dit doen, want Jesus berei ons voor om dit te kan doen. Ja. En hy het ons geroep daartoe. Ja, ek kan dit nie doen nie. Ek het Sondag vir die gemeente 'n Griekse woord geleer. En ek het hom vertaal in Afrikaans en die Griekse woord vir ek kan dit nie doen nie is nonsens. Die Here het jou uniek gemaak en hy gee vir jou talente, hy gee vir jou gawes, sodat jy hom en ander kan dien. En jy hoef nie te doen wat die ander doen nie, doen wat jy geroep is om te doen. Want een van die dinge as jy die hele tyd sê ek kan dit nie doen nie, dan begin 'n mens wonder, maar gaan dit oor jou? Ekskuus dat ek dit hardop sê, maar gaan dit oor jou? Gaan dit oor my vermoë of gaan dit oor God se vermoë wat deur my werk? Hy wat jou beskikbaar maak. Hy wat klaar reeds die voorbereidingswerk in jou gedoen het. En dis eintlik net vir ons om te sê om daai roeping te erken van wat hy vir ons gegee het. 'n tweede manier om te dien soos wat Jesus te dien is jy moet betroubaar wees. Absoluut betroubaar wees. Daai gebed waarvan jy so baie hou in Johannes 17. Bid die Here Jesus en hy sê ek het U op aarde verheerlik deur die werk te voltooi wat U vir my gegee het om te doen. Ek het die werk voltooi. Hy het volhard. So dit kan wees. Hy het ook moeg geword, né? Hy het baie keer het hy onttrek van mense omdat hy moeg geword het, maar hy het nooit opgehou nie. Ons word ook moeg. Ons kyk na mense se gesindhede en ons sien dis nie goed nie en ons word moeg. Maar ons moet getrou wees in dit wat die Here vir ons gee om te doen. 'n Mens gaan nooit jy kan dalk uit jou werk uit aftree, maar jy gaan nooit uit die bediening vir die Here aftree. En onthou nou weer, ek het gesê bediening is nie net vir leraars en pastore nie. Die Here kan nadat jy afgetree het, jou herontplooi, sodat jy nog beter kan dien. Ek dink dit gaan oor ons eie ingesteldheid en
hoe wil 'n mens kan aftree en jy kan absoluut net niks doen nie en eintlik gaan 'n mens depressief raak. Ek dink regtig waar deur daardie herontplooiing vir dit wat God, die roeping wat God het, 'n mens moet aanhou, want dit kan tog nie ophou nie. Ek dink dan gaan 'n mens al verlore raak. Mens gaan moedeloos raak, want dit is nog God, daar's nog iets in ons wat leef, van die Christus in ons leef, nee. Absoluut. Ons het ons daai koster gehad op 'n Messina. Hy was al in die 80, maar hy het gesê hy wil graag in die tuig sterf. Dit was so mooi, ja. In die tuig sterf. En hy het so hard gewerk tot op die laaste. Ja. So, ja. So, kom ons wees 'n bietjie eerlik met mekaar. Dit wat ons in die lewe doen, baie van die goed, maak nie regtig saak nie. Niemand gaan dit onthou volgende week of volgende maand of selfs volgende jaar nie. Maar dit wat jy vir ewigheidswaarde doen, dit gaan onthou. Dit wat jy in die naam van Jesus doen, dit maak saak. Maak nie saak hoe klein dit is nie. Dis betekenisvol, want die Bybel leer ons 1 Korintiërs 15 vers 58 dat ons inspanning in die Here nie 'n mors van tyd is nie. Dis nie moeite nie. Dit maak alles saak, selfs die klein dingetjies. Jesus self het mos gesê, as iemand een van hierdie geringstes van my net 'n beker water gee, sal jy beloning kry. So klein dingetjies maak ook saak. Moenie net gaan vir die groot goeders nie. Ons is hier op aarde geplaas om ook te dien. En God sien dit raak. En ons sien partykeer wanneer ons sê mense met dinge raak, maar eintlik sien God dit raak en miskien wat ons verwar en dink, wel, okay, ek moet dit nou hier in anonimiteit doen en dit maak nou nie saak vir enige iemand en dis onbeduidend vir Niemand God. sien dit raak Niemand nie. sien dit raak nie. Vir God het dit groot waarde. Ja. En dit kan net wees om iemand ergens in 'n ouer huis te gaan bedien waar niemand weet dat jy besig is om dit te doen nie. Ja, en Hebreërs 6 sê dit natuurlik, nou vers 10. God is nie onregverdig nie. Hy sal jou werk nie vergeet nie. Ja, wat 'n mooi is Ook dit, nie die liefde wat jy betoon het in my naam nie. Ja, Wow, deur medegelowiges te dien en nog steeds te dien nie. Kan jy dink? God sal jou werk nie vergeet nie. ja, Wanneer jy ander dien, die heilige God, vergeet dit nie. So moenie moed opgee nie. Moenie sê ek maak klaar omdat jy nie resultate sien nie. Die Here sien dit raak. Die belangrikste ding wat jy waarskynlik met jou lewe gaan doen, is om God te dien. Baie meer sentraal as enigiets anders wat jy doen. En ek weet ons moet werk. Ek weet ons moet geld verdien. Ek weet ons moet besig wees met 'n klomp ander goed. Maar jy is hier op aarde geplaas om jou verlosser te dien en ander te dien. En jy moet besluit wat jy wil doen. En as jy regtig jou oë oopmaak, gaan jy sien daar is geleenthede rondom jou. Daar is mense wat op jou pad kom wat jy kan bedien. Daar is geleenthede in jou kerk waar jy kan inskakel. Of dalk het die Here vir jou al lankal 'n idee gegee dat jy dit moet doen, maar daar is soveel hindernisse dat jy eintlik al daarteen besluit het. Moenie ophou met daardie gedagte nie. Moenie ophou droom nie. Moenie dit oorgee vir iemand anders nie. Die Here het dit vir jou gesê. So diensbaarheid is nie opsioneel nie. God het jou geskep om hom te dien. Hy het ons gemaak wat ons in Christus is. Om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Ons is nie net hier vir eet en drink en asemhaal en spasie opneem nie. Nee, ons is hier om te dien. Ja, en as die Heilige Gees jou nader trek, sê net ek is gereed, want dit is God wat jou gereed gemaak het en hy het jou voorberei. So ons kan bly wegkruip en uiteindelik doen niemand enige iets nie. Maar ja, ons moet bereid wees om te sê ek aanvaar hierdie roeping. Dankie. Ja, sê. Ons gaan weer bid vir ons mense. Ons het 'n paar name afgehaal, 'n paar name bygesit. Ongelukkig ons een babietjie, Evie is oorlede.
Maar ons hou moed en ons bly bid en ons hou ons oë gefestig op die Here vir alles. So kom ons bid saam. Dankie Here dat ons weer saam kan bid en dat ons U kan vertrou. Dat U die een is wat genees en nuwe hoop gee. En daarom bid ons steeds vir Lienel en vir Anel Christo en Charlotte Wolmrand, vir Martin, Rensha Krause. Ons bid steeds vir Elsie Vos en die twee Shamains, vir Christoph Malan en Annelien en Pieter. Dankie Here dat dit al soveel beter gaan ook met Marina de Vos. Maar ons bid steeds vir haar. Ons bid steeds vir Marinda Leroux. Ons dink vanaand ook in besonder aan Chris van Sail, wat daar in ICU lê. En Here, niks verbeter menslik nie. Ons plaas hom, sy vrou in besonder in U hande. Ons bid vir Marno Breed en vir Isak Jonker, klein Aaron Marcus. Dankie Here dat ons weer eens vir Martin Pelser en Erna Pelser kan bid. Ons plaas hulle opnuut in U hande. Ons bid vir Mias Liebenberg. Dankie Here dat hy al soveel beter is. Dankie ook vir Johan van Rooyen, Here, dat sy siekte gaan stilstaan het. Ons bid dat dit nou amper sal reverse en dat hy beter sal word. Dankie dat ons steeds kan bid vir Niels van Rensburg en vir Lucy se ma, vir Russell en Jan van der Berg. Dankie ook vir Kobus van Sail wat uit die hospitaal uit is en nou moet herstel en ons bid dat sy herstel goed sal wees. Ons bid vir oom Mike Maatjan, Marie Klaasen en Elsbeth Pieterse. Dankie Here dat ons ook van Eulien wat in die hospitaal is, kan bid. Ons sê vanaand ook vir die dankie Here ook vir Japie en sy gesin wat daardie ongeluk dat hulle grootliks heelhuids daar uitgekom het. Vir Esther wat die operasie ondergaan het na die ongeluk. Ons bid vir haar herstel dat dit ook goed sal wees. Ons bid vir Eben Kloppers, Here, dat daai voet volkome sal herstel. Ons bid steeds vir Clarissa Barnard vir nuwe geleenthede. Adele Marx, daardie rug, dat die pyn net sal verdwyn. Dankie vir Trudy die Bison, Here, wat te midde van ook haar eie situasie so gemoeid is in 'n klomp mense se lewens. Dat sy hulle ook dien so. Ons eer U ook daarvoor. Ons bid vir Letty vir daai skouer en vir Linda Vermeulen vir die rug. Tannie Nora en Andries Pretorius ook vir sy voete. Klein Leon en Auntie Gog en Ingrid Kaywood. Ons plaas hulle almal net weer opnuut in U hande. En ons bid steeds vir hulle volkome genesing. Steeds bid ons vir Tannie Audrey en Nicoline Tommy en Anandi, Karen en Jan en Alicia en Tannie Marie en Was van der Merwe. Here, ons kom ook en ons val voor U en ons bid ook vir Willem vir nuwe geleenthede. Dat U ook vir hom deure sal oopmaak. Dat hy self verbaas sal staan. Dankie dat ons steeds kan bid vir Christo en Annelie, vir oom Botti, vir Zoe die babietjie, vir Bram en Esther en Leni Molet. Ons plaas ook vir Mantie Loos in U hande. Vir Chris Maritz, Here, wat ook daar in ICU lê. Ons bid, Here, dat daai longe sal regkom en alles wat fout is sal opklaar. Ons vertrou U ook daarvoor. Ons bid steeds ook vir Marita se totale herstel.
Dankie Here ook vir Belinda en Daniel. Bid ook dat daar goeie uitkoms sal wees. Dankie dat ons kan bid vir Theresa Erasmus en Annemarie Swanepoel. Ons bid ook vir hulle in hulle omstandighede. Here, dat daar ook genesing sal wees. Dankie Jesus, dat ons dit kan bid. Amen. Amen en amen. Mag julle 'n geseënde week hê wat voor lê. Ja, mag dit met julle baie goed gaan en Ja. Kuier ons weer volgende week. ja, saam. en kom ons bid ook almal saam dat ergens moet die reën nou begin uitkom en Ja, ergens moet ons land bid vir ons Ja, land. Ons moet bid vir ons ons moet bid land. vir ons land, girls. Ja. As ons hierdie Ja, inquisisies sien wat nou aan die gang Ja. is rondom die polisie ja. en die bedrog en al die goeders, dan Daar's 'n groot skudding wat kom. dan besef ek net die Here kan Ja. ons vrede gee Absoluut. in hierdie land en Absoluut. geluk en voorspoed. Ja, ja, Maar mag die Here vir jou seën, bid saam, ja. luister weer, gaan gryp 'n naam en bid vir daai persoon, al ken jy hulle ook nie. Mag die Here regtig saam met jou wees. Ons gesels volgende keer weer. Mooi loop.